Jou daaglikse CLF inspirasie. Vredemakers. Geseënd is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Matteus 5 vers 9. Toe Jesus gebore is, was daar skaapwagters in die veld wat hulle skape opgepas het. 'n Engel het na hulle toe gegaan en vertel dat Jesus in Bethlehem gebore is. Die engel se boodskap was dat Jesus gekom het om vrede op aarde te bring. Daar is vandag so baie haat en onenigheid in die wêreld dat elkeen van ons net vrede wil hê. Daarom sê Jesus dat iemand wat vrede maak tussen mense, soos God se kind is. Omdat Jesus ons groot vredemaker is, is dit ons plig om ook vrede tussen mense te maak. Dit is hy wat vir ons vrede in die hart gee, en eers dan kan ons regtig vredemakers wees. Ons moet altyd probeer sorg dat mense mekaar verdra en in liefde saamleef. Vra die Here om jou die wysheid te gee om ook verskille tussen mense te kan oplos. Kom ons bid saam. Dankie dat U die groot vredemaker is, Here. Gee my die krag om ook ander mense te kan help. Amen.